Welkom by hierdie week se AMT Landbou weer vooruitskatting. Verdere reën is moontlik oor veral die westelike en suidelike dele van die somerreënvalgebied, maar baie min ongelukkig of geen reën word vir die winterreënvalgebiede verwag nie, alhoewel swak koufronte alreeds oor hierdie gebiede begin beweeg. Hierdie week se AMT Landbou weer vooruitskatting word moontlik gemaak deur Komdi Graanbemarking. Ek weet ek vra dit elke week, maar sal jy asseblief ons 'n groot guns doen en ons volg op YouTube of op Facebook. Dit verseker dat ons hierdie inligting week na week vir jou kan bring. So baie dankie vir jou ondersteuning. Goeiedag. Ja, hier teen die einde van Maart het reënvaltoestande dan heelwat verbeter oor groot dele van die land, behalwe natuurlik die winterreënvalgebied. Maar na 'n baie droë Februarie het ons redelik reën begin kry in Maart. Die afgelope week het ons gesien veral dele in die Oos-Vrystaat waar sommer swaar reën voorgekom het. Ook in die noordelike dele van die land was daar so 'n week of 2 redelike swaar reën. Dit lyk of hier nog reën op pad is. Die reënvalverwagting hier van 25 tot 31 Maart kan ons sien dat veral hier oor die sentrale na die noordelike dele waar ons redelike goeie neerslae van meer as 50 mm kan verwag. Die suidelike, suidwestelike dele van die land, baie min geen reën wat daar verwag word nie. So ons kan ook sien dat meer oor Limpopo, gedele van Mpumalanga ook nog goeie reën wat verwag word hierdie volgende tyd. En natuurlik ook vir die Oos-Kaap, waar daar nog kolle is wat redelik of baie droog is. Vanaf 1 tot 7 April nog steeds 'n klompie reën, maar heelwat minder reën as in die volgende week. So reënvaltoestande begin verswak. Net om dit 'n bietjie op te breek hierdie volgende week se reën, rondom 26 Maart kan ons sien dat die reën hier oor Namibië begin afbeweeg en dan bietjie ooswaarts. 27 Maart beweeg dit bietjie suid en soms swaar neerslae wat plek kan neerkom of kan voorkom. Hier rondom 28 Maart begin die stelsel bietjie noordwaarts, noordooswaarts skuif en hier teen 30 Maart is dit slegs oor die verre noordelike noordoostelike dele, so dele van die Oos-Kaap, KwaZulu-Natal wat nog hier teen die einde van die maand redelik swaar reën kan kry. Ons sit met 'n interessante situasie. Ons sê altyd as dit baie in Australië reën, is dit 'n goeie aanduiding dat dit hier kan volg. So hierdie afgelope 2-3 weke was daar baie swaar reën oor die noordelike dele van Australië. So die rondom Darwin, daardie gedeeltes, plekke wat omtrent 'n jaar se reënval in 3 dae gekry het en van die meeste reën die afgelope 3 dekades, so vloedtoestande. Maar wat daar gebeur het, is dat daar 'n sikloon voorgekom het, sikloon Narelle. Nou dit is besig om nou die 4de keer die land te tref. Dit het so in die noordoostelike dele begin en toe oor Darwin en bietjie verder wes. En nou is dit op pad hier na Wes-Australië se kant toe. Baie swaar reën wat voorgekom het. So hierdie reën was meer van 'n lokale stelsel, 'n sikloon, en ek twyfel of ons hierdie tipe van situasie in Suid-Afrika gaan sien. Daar is nie enige siklone wat lyk vir my nou op pad is nie. So daar kan nog 'n klompie reën voorkom oor Suidelike Afrika. En ons weet met 'n La Nina wat nog voortduur swak, maar dit is nog daar, gee dit baie keer reën hier in April en Mei. So dis nie uitgesluit dat ons in Suid-Afrika nog 'n klompie reën kan kry in die volgende maand of 2 nie, maar die kans dat dit baie swaar reën gaan wees, is bitter skraal. Ons temperature, ons maksimum temperature oor die westelike helfte van die land, Namibië se westelike dele, bly dit baie warm. Ons sien temperature bokant 30 tot amper 40 grade wat voorkom. So dit bly warm. Hierdie kaart is vir die 31ste Maart. Daarmee saam
begin die nagtemperature 'n bietjie daal. So ons kry baie hoë dagtemperature, maar ons nagtemperature daal. En ons kan sien hier rondom die einde van die maand die suidwestelike dele van die land, so die winterreënvalgebied, Noord-Kaap se westelike dele, selfs Oos-Kaap, is die nagtemperature sommer koel. En dit is as gevolg van swak frontale stelsels wat begin inbeweeg. Ons kan sien hierdie is 'n stelsel hier rondom die einde van die maand wat die koue front hier links onder is en vir ons koue lug invoer. So opsommend, verdere reën is moontlik oor veral die westelike en suidelike dele van die somerreënvalgebied, so vanaf 26 tot 28 Maart, wat hier so van 29 Maart af noordooswaarts uitbrei en minder reën in die eerste deel van, of die eerste week van April. Baie min of geen reën vir die winterreënvalgebied nie. Daar kom swak koue fronte deur, dalk 'n bietjie paar millimeter, maar nog geen regtig ware goeie reën nie. Bly steeds warm oor die westelike dele van die land, asook Namibië, en dit lyk nie of hier in ten minste die volgende 2 weke swaar ryp gaan voorkom nie. En as ons 'n bietjie langer termyn kyk, lyk die kanse vir swaar ryp voor die einde van April eintlik baie swak. So ja, mooi loop. Baie dankie Johan, soos gewoonlik baie insiggewend gewees. Hierdie episode word moontlik gemaak deur Kom die Graan Bemarking. Skakel gerus weer volgende week in.